Goedemorgen vrienden. Ons is bezig om te kijken naar wat is die wil van God in mijn leven. En die skrifgedeelte wat ons vanochtend gaan op kijken, is 1 Thessalonicense 4 en ik lees vir julle vanuit van die derde vers. Dit is die wil van God dat julle heilig moet leven. Weerhou julle van onsedelijkheid. Elkeen van julle moet weten dat hij met zijn vrouw heilig en eerbaar moet saamleven. Julle moet nie deur hartstog en begeerte gedrywe word nie, soos heidene wat vir God nie ken nie. Ook mag niemand om in hierdie verband te buiten gaan en sy broer bedrieg nie, want die Here straf al sulke dinge. So het ons julle trouwens al vroeger gewaarsku. Ons het julle nadruklik hierop gewys. God het ons nie geroep om onsedelik te lewe nie, maar om heilig te lewe. Wie hierdie voorskrifte verwerp, verwerp dus nie net een mens nie, hy verwerp God, wat ook sy Heilige Gees in ons gegee het. En vriende, Paulus skryf hierdie brief aan heidene, wat hulle self tot Christus gewend het, gedraai het, en Paulus skryf oor seksuele onsedelikheid. En dis iets wat ek sien vandag net so relevant is in ons leven, soos wat het was vir die mense vir wie Paulus in Thessalonica geskryf het. Nog nooit van tevore was pornografie so vrylik en goedkoop beskikbaar nie. Jy kan op enige Netflix druk en het gaan jou net jou data kos. Maar die uitdaging waarvoor ons staan is, God roep ons om heilig te leven. En jou vrienden, dit is nie net die dinge wat ons doen nie. Dis ook die dinge waarna ons kyk, waaraan ons dink en wat ons spreek. Hoe lyk jou lewe wat seksuele reinheid aan betref? Op die stadium sê dat statistiek dat daar nie eers tussen mans en vrouens onderskei kan word wanneer ons kyk na die gebruik van iets soos pornografie nie. En my uitdaging vir oggend is dat ons in hierdie week regtig sal kyk hoe die Here besig is om ons heilig te maak. En ek wil jou uitdaag om op jou Netflix rekening te gaan kyk. Gaan kyk op jou YouTube video's. Gaan kyk waarmee jy besig is. En let dalk op hoe media ons stadig maar seker ingetrek het om goed as aanvaarbaar te aanvaar. As ons net kyk na die flieks en hoe selfs flieks wat net 13 ouderdomsklassifikasie het en wat die tonele daarin beskikbaar is, is skokwekkend. So ons uitdaging vir oggend is, hoe gaan ons heilig lewe? Nie net in hierdie week wat kom nie, maar hoe is God besig met hierdie heiligmakingsproses? Want hy is besig met die heiligmakingsproses in elkeen van ons lewens. En ek wil jou uitdaag om volgens stil te raak. En dalk moet jy van daai Netflix account dalk so paar van daai most watch movies gaan afhaal. Dit is nie goed vir jou nie. Dalk is dit tyd wat jy voor God kan kom en bely. Sê, Here, vergewe my. Ek het geval vir die lokval. En dan bid dat Heilige Gees jou sal bystaan in hierdie stap van oorwinning. Maar vriende, as dit 'n plek is waar jy sien jy val keer op keer, kry hulp. Kry iemand teenoor wie jy verantwoordbaar kan wees. Someone that can keep you to account. Dis 'n groot uitdaging aan die begin van die week. Maar ek weet, God het soveel meer vir ons in plek. As ons hom sal toelaat om te doen waartoe hy ons lei om te doen. Kom ek bid vir ons. Heer ons God, ons besef wanneer ons stil raak, Here. En ons dink aan hierdie
voorskrif wat Paulus aan hierdie mense geskryf het in Thessalonika. Heer, dan besef ons, ons is nie eintlik so ver van wat hulle af is nie. Heer, en ek bid vir oggend dat jy tot elkeen van ons harte en siele sal kom spreek, Heer. Heer, ek bid dat jy ons oë sal oopmaak om raak te sien wat in ons levens nie eer bring aan die naam nie. Heer, meer as dit bid ek dat jy ons sal toerus, Heer, om gehoorsaam te wees, om ons rug op sonde te draai, Heer, om daarvan te vlug, Heer, en te kies om een leven te leef wat eer sal bring aan die naam. Heer, want ons weet ook, dit sal goed wees vir ons. Heilige Gees, ek bid dat jy ons sal lei in een pad van oorwinning. Ek bid dat jy ons sal lei tot mense teenoor wie ons verantwoordbaar kan wees. En Heer, ek bid dat soos wat ons in hierdie pad van gehoorsaamheid stap, dat ons jy stem al hoe meer en duideliker sal hoor. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen.